Agter my is die magtige Vaalrivier, geswel en water vloei oor haar oewers by Christiana Noordwes en ongelukkig oorstroom dit huise en eiendomme in haar pad. En dan bereik die vloedwaters een van Suid-Afrika se wildste natuurwonders, die Augrabiese Valle. Hier bars die Oranje rivier los in 'n skouspel van gedreun, mis en beweging, 'n asemrowende herinnering aan hoe lewendig en kragtig ons land werklik is. Nou, dit gaan meestal droog wees die kom naweek met koue weer, so hier is die voorspelling. Agter 'n koue front het ons steeds daai ontploffing van yskoue lug wat versprei oor Suid-Afrika en ons almal voel die byt in die lug en die kook gaan skerp daal oornag tot Saterdagoggend met ligte ryp hier oor die suide van die Vrystaat en die noorde van die Oos-Kaap. Ook 'n ysige wind wat gaan waai in die noordooste met heelwat wolke wat beweeg oor Limpopo en Mpumalanga en ligte reënbuie in daai omgewing. Maar in die weste het ons 'n oostewind wat bergwinde gaan veroorsaak. Nou, dit gaan nou nie so warm wees soos wat ons gewoonlik verwag met bergwinde nie, maar dit gaan heelwat meer gemaklik wees in vergelyking teen die noordooste van Suid-Afrika. Soos genoem, reën moontlik al langs die Oos-Kaap Plateaurand is Saterdag en dan heelwat later is ligte motreën moontlik oor die Bosveld en ligte reënbuie gaan oornag tot Sondag begin val hier in dele van Noordwes en Gauteng waar dit bewolk en koud gaan wees, eintlik yskoud in sekere omgewings en ook ligte ryp in dele van die Vrystaat en die Oos-Kaap. Soos genoem, is Sondag ligte reën gaan val daar in dele van Noordwes en Gauteng waar dit bewolk en koud gaan wees. Ons het steeds bergwinde in die weste wat gaan seker maak dit is gemaklik in daai gebiede. En dan later kan 'n paar ligte reënbuie ook val hier in Noordwes en dele van die Vrystaat, maar die wolke gaan lê daar in die ooste en dit gaan koud wees, so bly maar warm. Maandagoggend mistige toestande daar in dele van KwaZulu-Natal al langs die oostelike plateaurand en nou gaan 'n noordewind ook bergwinde veroorsaak hier oor die suide waar dit heelwat warmer gaan wees. Temperature is so in die middel 20s. Die naweek gaan daai fris suidwestewind versprei al langs die ooskus en die weerdiens waarsku teen weggelbrande met 'n sterk wind vanaf die kus en dan gaan 'n ysige suidewind ook wolke en 'n koue weer inbring vir Limpopo en Mpumalanga en daai noordoostewind wat bergwinde gaan veroorsaak in die weste van Suid-Afrika. Dan Sondag gaan dit so bietjie winderig wees in die groenskakering by die binneland van Suid-Afrika met 'n meestal noordewind wat ook dan bergwinde gaan veroorsaak vir die suide en 'n noordoostewind al langs die kus van die Oos-Kaap. Dit gaan ysig koud wees 'n Saterdagoggend oor die binneland met die kook wat daal tot naby aan vriespunt hier in Sutherland asook in Kwa, net 3 die oggend in Bloemfontein en Bethlehem en 'n koue 5 grade in Johannesburg. Nog kouer in Vereniging met die kook wat naby aan vriespunt gaan val oor die suide van Gauteng. Dan gaan dit 'n koue Saterdag wees in die groenskakering. Ons kan sien temperature gaan maar sukkel om 15 grade te bereik met veral 'n byt in die lug en winderig teen tye, maar 'n gemaklike 21 Saterdag in die weste hier in Kaapstad op my ongelooflike kollega Michelle Du Plessis se verjaarsdag. So geniet die lekker weer in die weste, Michelle. Maar dit gaan heel wat beter wees as daar in Bethlehem net 16 en 18 die middag in Johannesburg. Maar Sondag, soos ons weet, gaan dit weer koud wees die oggend oor die binneland met net 1 in Kwa en 4 in Bloemfontein. Later is dit bewolk, reënerig teen tye met net 16 in Johannesburg. 'n Koue dag lê voor vir daai omgewing, asook in Rustenburg en 17 in Bethlehem. Dis koud in die groenskakering, bietjie warmer in die weste met temperature wat naby aan 30 bereik in Vredendal as gevolg van die bergwinde. Dan die begin van die nuwe week gaan temperature stadig maar seker begin herstel oor die binneland met maksimum temperature so rondom 20, dan maklike 24 in Kaapstad en ook as gevolg van daai bergwinde temperature so in die middel 20s al langs die suidkus. Wel, dis al van my af. Geniet jou naweek en bly warm.